Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na gewone breuke vermenigvuldig. Ons kan ook sê gewone breuke maal. Ons gaan vir jou wys hoe om rond te beweeg binne in maklike sommetjies om later met moeilikes te kan werk. Wanneer ons enige gewone breuke som kry, maak ons eers alles breuke. In hierdie eerste geval het ons hier 'n half maal 'n derde. Hulle is reeds al twee breuke. Dan maal ons die bokant met die bokant en die onderkant met die onderkant. Ons finale antwoord, 1 op 6. Maak baie seker dat jy dit verstaan. Die volgende som sê, 2 vijfdes maal 3. Maak alles eers breuke, deur die 3 as 3 op 1 te gaan skryf. Maal die bokant met die bokant en die onderkant met die onderkant. Dan skryf ons, dit is 6 op 5. Vir die doel van die video sou ek hier wou stop. Maar in alle vraagstelle gaan ons vir jou sê vereenvoudig jou antwoorde. So 6 op 5 is dieselfde as 1 en 'n vijfde. Nou gaan ons jou wys hoe jy binne in hierdie maalsomme kan rond beweeg. Die volgende een gee vir ons hierso 4 agstes. By breuke mag jy bo en onder maal of deel met dieselfde getal. Dan is die antwoord wat jy kry dieselfde as 4 op 8. So maar jy kan hier bo deel deur 4 en onder deel deur 4, dan kry jy 'n half. En 4 agstes is dieselfde as half. Hierdie behoort jy nou al te geweet het. Nou gaan ek jou 'n bietjie lei deur skryfwerk wat aanvaarbaar gaan wees vir die res van jou lewe. Ons kon nog steeds begin het met 4 agstes. Dan kon jy gesê het 4 gaan homself in 1 keer en 4 gaan in 8 in 2 keer. Dan kry jy nog steeds 1 op 2. Moenie skrik vir wat ek nou gaan sê nie. Nie die doel van hierdie video nie. Sterk leerlinge weet gewoonlik dat 'n halfte van 'n derde is 'n sesde, en dat 3 keer 2 vijfdes is 6 vijfdes, en 4 agstes is die halfte van 8 agstes, daarom is dit 'n halwe. Maar, indien jy ordentlike gewone breuke maalsom kry, moet jy die tegnieke in hierdie video verstaan. Nou gaan ek 'n paar sommetjies op verskillende maniere doen, dat jy net jou kop kan oopkry en kan sien, daar is verskillende maniere om dieselfde ding te doen. Hier staan 1 derde maal 3 op 1. Altyd eerste maak ek alles breuke. Hulle was reeds alles breuke. Nou maal ek die bokant. 1 maal 3 is 3 en onder 3 maal 1 is 3. Deel bo deur 3 en onder deur 3 en kry 1 op 1 wat dan 1 is. Dieselfde som, bietjie op 'n ander manier. Skryf eers alles as breuke. Hulle was reeds al twee breuke. Nou kan jy sê, 3 gaan homself in 1 keer en 3 gaan daarin 1 keer. Dan maal ek 1 met 1 bo en kry 1, 1 maal 1 onder en kry 1, en finale antwoord nog steeds 1. Hierbo kon jy ook gesê het, 3 gaan homself in 1 keer en 3 gaan homself in 1 keer. Maar jy moet eers verstaan dat jy is besig om bo en onder met dieselfde getal te deel. Maar die skryfwerk gaan so iets word. Stop asseblief die video en kry jou brein hier om. So ons volgende vraagie, hulle sê 2 vijfdes maal 10. Maak alles eers breuke. Dan maal ons die bokant met die bokant, geef ons 20 en 5 maal 1 is 5. Deel bo en onder deur die gemeenskaplike faktor, groot woorde, dan kry ons 4 op 1. En dan die finale antwoord 4. Nou nog 'n ander manier hoe jy dit kon geskryf het. Dan gee vir ons hierdie som 2 vijfdes maal 10. Ons skryf hom eers alles as breuke. Nou kan jy weer oor kruis kanselleer. Jy kan sê 5 gaan homself in 1 keer en 5 gaan in 10 in 2 keer. Dan maal jy die 2 aan die bokant. Met die 2 aan die bokant kry jy 4 en 1 maal 1 is 1. 4 op 1 is 4. Nou die doel van die video. As jy die prentjie in jou kop kan kry, dan by 'n gewone breuke maalsom kan ons oor kruis vereenvoudig en van bo na onder. So ons kan oor kruis vereenvoudig en van bo na onder by maal. Dus hierdie tegniek, ons is te moeilik om al die klompuitjies te trek. So ons gaan oor kruis vereenvoudig en van bo na onder tydens maal. Stop asseblief die video en kry jou brein net om hierdie tegniek. Kom ons doen nog so twee sommetjies. Hierso staan 2 vijfdes maal 2 derdes.
Ons maal die bokant met die bokant, en die onderkant met die onderkant, en ons kry 4 vyftiendes. Dis die basiese systeem. Nou gaan ek hierdie probleem op 4 verskillende maniere saam met jou doen. Eerstens gaan ons die bokant maal met die bokant. 4 maal 4 is dan 16, en onder die lijn het ons 5 maal 8 is 40. Dan deel ons deur ons grootste gemene factor bo en onder, en dan kry ons 2 vyfdes. Kom ons kyk na nog een manier om dieselfde sommetjie te doen, bietjie met 3 in gebruik. Ons kan sê 4 gaan homself in 1 keer, en 4 gaan in 8 in 2 keer. Dan vermenigvuldig ons die bokant met die bokant, en die onderkant met die onderkant. Dan kry ons 4 op 10, nou vir die eenvoudige som net. Dan deel ons bo deur 2 en onder deur 2, en dan kry ons ook 2 vyfdes. En nou vir die tegniek wat jy op 'n stadium by kan uitkom. Ons kan sê, 4 gaan homself in 1 keer, 4 gaan in 8 in 2 keer. 2 gaan homself in 1 keer, 2 gaan in 4 in 2 keer. Nou is hy heeltemal vereenvoudig. Nou maal ek die bokant met die bokant, dan kry ek 2, en dan maal ek die onderkant met die onderkant, dan kry ek 5, finale antwoord 2 vyfdes. Dat is definitief alle maniere ook. Stop die video en kry jou brein net om hierdie 3 verskillende maniere wat ons dieselfde sommetjie gedoen het. Thuisblief aan wie van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien jy in 'n breuke sommetjie vasloop wat jou pla en jy kry hom nie reg nie, kan jy vir ons 'n duidelike WhatsApp foto van jou probleem aanstuur na hierdie nommer toe en 'n duidelike WhatsApp foto van waar jy dit probeer het. Dan sal ons jou probeer help en so gou as moontlik vir jou 'n memorandum terugstuur van jou sommetjie.